Ons sê baie hartlik welkom aan ons online kijkers. Mag vanoggend vir ons allemaal samen geseënde geleentheid wees en mag die Here ons elkeen ook met sy woord vanoggend toerus. Vrienden, ons gaan lees uit Lukas 24. Lukas hoofstuk 24. Die bekende verhaal van die Emmausgangers. Nou, dis nogal 'n lang stukkie om te lees, maar dis vir ons nodig om die hele prentjie te verstaan. So ons gaan saam lees Lukas 24 vanaf vers 13. En kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vandag by mekaar kan wees en dat ons op hierdie tweede Sondag van Pase kan weet U is by ons as die lewende en opgestaane Here Jesus Christus. Help ons opnuut om vanoggend ook weer vanuit die opstanding uit terug te kyk en te besef watter prys dit U gekos het. Hoe belangrik dit is dat ons nooit sal vergeet dat U uiteindelik al hierdie dinge moes lei om in die heerlikheid in te gaan nie. Seën ons dan in ons saamwees tot eer van U naam. Amen. Kom ons lees saam Lukas 24 vers 13. Op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek?" Met somber gesigte gaan staan hulle, en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem, dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae gebeur het nie?" Hy vra vir hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: "Die dinge in verband met Jesus van Nazaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en lede van ons raad om oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en om gekruisig het." Vers 21, ons het so gehoop dat het hy is wat Israel sou verlos, maar boonop is dit vandag al die derde dag van dat die dinge gebeur het, en nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê, maar hom het hulle nie gesien. Toe sê hy vir hulle: "Wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie?" Vers 26, moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking gehad het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wil gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê: "Bly by ons, want dis amper aand en die dag is al verby." Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar: "Het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie?" Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê: "Die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn." Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Kom ons lees tot sover. Jesus se vraag in vers 26. Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan? En hy vra die spesifieke vraag na die opstanding.
Maar die Emmausgangers se oë is nie oop nie. Hulle herken hom nie. Later lees ons op watter manier hulle hom uiteindelik sou herken. Vriende, ons leef in 'n tyd waar lewe, spesifiek menslike lewe, baie goedkoop en waardeloos geraak het. As ons die koerante lees, as ons televisie kyk, as ons deur sosiale media blaai, dan sien ons van die skokkendste tonele waarin daar geen respek vir menslike lewe is nie. Dit vat op die oomblik niks om iemand anders se lewe te neem. Wanneer God na lewe kyk, dan is lewe vir God kosbaar. En lewe is vir God waardevol. Soveel so dat die kruis van Christus die bewys is dat God waarde gee aan lewe, dat hy 'n lewe gee sodat mense lewe kan hê. Wanneer die seun van God bereid is om te sterwe, om daardeur lewens te red, bewys dit God se waardebepaling van lewe. En ons moet iets van God se karakter verstaan. Iets wat ons so maklik sê, God is liefde. Johannes help ons en hy sê, werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun as versoening vir ons sondes te stuur. Versoening van ons sondes. As ons na die kruis kyk, sien ons die karakter van God. Sonder die kruis sal ons nooit die liefdeskarakter of die liefdesaspek van God se karakter verstaan. Paulus praat as hy sê, God bewys sy liefde vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het wanneer? Toe ons nog sondaars was. So die kruis wys uiteindelik die eindelose liefde van God. Sy grenslose genade en ontferming, sy vergewende genade. Die kruis kom wys 'n goeie herder wat die lyns wegstap, wat sy lewe aflê vir sy skape, wat die verlore skaap gaan soek en hom vind. God is 'n Vader wat die heeltyd die pad dophou op soek na die verlore seun om terug te keer uit die ver land en vergifnis te ontvang wanneer hy weer terugkeer huis toe. Jesus moes hierdie dinge vir hierdie twee manne verduidelik na die opstanding. Want toe hy dit voor die opstanding verduidelik het, het hulle nie verstaan nie. Hulle oë het nie oop gegaan nie. Hulle het hom nie herken. Wanneer ons na die kruis kyk, dan besef ons hoe erg 'n sonde. En as ons oor sonde praat, dan praat ons daaroor in versagtende taal. Ons het allerlei mooi woorde waarmee ons sonde beskryf, waarmee ons dit afmaak as nie so erg nie, foute, swakheid, ongelukke, gebrokenheid, menslike verval. Maar as ons mooi gaan kyk, dan sien ons vir mekaar dis sonde wat die sondelose Christus na die kruis toe neem. Sy vergote bloed is uiteindelik die enigste medisyne wat 'n siek wêreld genees. En as dit weer gaan oor lewe, dan sien ons vir mekaar die wêreld is nog steeds siek. Die wêreld is nog steeds krities siek. Die wêreld het nog steeds genesing nodig en dis net die bloed van Christus wat die wêreld kan genees. En op hierdie Sondag sê ons vir mekaar, sonder Jesus se dood en Jesus se opstanding is daar nie vir ons verlossing moontlik nie. Daar's nie 'n oplossing nie. Daar's nie verlossing nie. Sonder die aflê en die opneem van sy lewe het ons nie hoop nie. So ons kan die twee van mekaar
nooit losmaak. Dis die wonderlike wat ons vandag vir mekaar kan sê, is die kruis is leeg. Die graf is leeg. Jesus leef. En dis die krag van God wat in elkeen van ons werk. En die kruis en die graf trek ons nader. Mense sien Jesus as hy opgehef word, as hy aan die kruis opgehang word. Hy sê dit ook, as ek van die aarde verhoog word, sal ek mense na my toe trek. Daar die oggend, die sonoggend, het die graf die mense getrek. Uiteindelik het hulle gaan kyk, hulle het die leë graf gesien. Daarom kan ek en jy leef in die geloof in die Seun van God, wat sy liefde bewys het, deur sy lewe vir my af te lê. Jesus lê sy lewe af, maar belangrik, hy neem uiteindelik weer sy lewe op. Maar as gevolg van sonde, het daar vyandskap tussen ons en God gekom. Daarom bring Jesus versoening. Jesus bring versoening van ons sonde. Jesus herstel die vrede tussen ons en God. Die liefde van Christus dring ons, omdat ons tot die insig gekom het, dat een vir almal gesterf het, en dit beteken dat almal uiteindelik gesterf het. Ons het so 2-3 weke terug uit Hebreërs uitgelees, waar ons vir mekaar sê, sonder die vergieting van bloed, is daar uiteindelik geen vergifnis nie. Johannes sê dit duidelik, hy is die versoening van ons sondes, en nie net vir ons sondes nie, maar vir die sondes van die hele wêreld. So ek en jy moet na opstanding herinner word, onthou wat het alles gekos het. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons leef in gehoorsaamheid aan die wil van God. Die boodskap van versoening lê daarin, dat God deur Christus die wêreld met hom versoen het en mense hulle sonde nie toereken nie. En wat sê hy vandag na opstanding sondag? Hy sê die bediening van die versoening is aan ons toevertrou. Die boodskap van versoening is aan ons toevertrou. Ons wat na die kruis, na die opstanding, na die hemelvaart, na Pinkster, die uitstorting van die Gees leef, ons wat op pad is, na die volleinding toe, na die wederkomst, toe hy sê, julle is die draers van versoening. So die graf en die kruis en die opstanding van Christus is die krag waardeur God ons verander. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Kyk, die ouwe is verby, die nuwe het gekom. En hierdie pad, van sy geboorte af in Bethlehem, stap Jesus Christus terwille van elkeen van ons. Daarom kan ons verheug vandag en sê, hy het die dood oorwin en hy het opgestaan. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Wat gaan ek en jy doen? Ek en jy het hierdie versoening ontvang. Daar is vrede sin ons in God. So nou sê hy, gaan die wêreld in. Gaan dra hierdie boodskap van versoening uit. Ons is gesandte van Christus, gestuurdes, disippels, volgelinge. En God gebruik ons. Deur my en jou doen hy 'n beroep op ander mense. En wat is die beroep? Aanvaar die versoening wat Christus bewerk het. Aanvaar die versoening wat sigbaar geword het deur 'n leë kruis en 'n leë graf. Kom ons gee tyd om met die Here te praat.
Here, baie dankie dat ons vandag mag getuig. Ek behoort aan Christus. Ek is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby. Die nuwe het gekom. Dankie dat ek die versoeningswerk van Jesus Christus kon aanvaar. Dat daar vrede is tussen my en God. Dat daar versoening is. Here, hierdie versoening wil U hê moet ons gaan uitdra. Al die dinge wat U moes ly sodat U in die heerlikheid kon ingaan, moet die wêreld weet. Sodat die wêreld die dood en die opstanding van Christus kan aanvaar. Dat die Heilige Gees mense tot oortuiging van sonde kan bring en uiteindelik lei om kinders van God te word. Dankie dat U ons gebruik as getuies en mag ons in Jesus naam 'n beroep op mense doen. Aanvaar die versoening wat Christus bewerk het. Amen. Koninkryksnuus, herinner ek net, jy kan my skakel by 083-654-0806 of jy kan vir my 'n boodskap stuur of 'n gebedsversoek. Jy is meer as welkom. Ons sal graag vir jou wil ondersteun. Ons wens ons aanlynkykers 'n mooi week toe. Totsiens, tot 'n volgende keer.